Goedemorgen vrienden, het is een wonderlijke voorrecht om samen met jullie te kan wees op hierdie wijze. Ek wil net gou die belichting probeer recht kry, hou net vast. Ek hoop dis bietjie beter. Ja, het voel vreemd om jullie niet te kan sien nie, en dat ik jullie niet kan hoor nie. En vooral dat ik niet hele vraag kan horen. So, bid asseblief voor mij dat hierdie lesstudie voor ons elkeen betekenisvol zal wees. Ik wil vragen dat ons asseblief nou ons hoofde zal buig, en dan gaan ons saam bid. Lieve Heer, ons sê vir u baie dankie vir die Sabbatoggend. Heere, dankie vir u woord in ons midde. En dankie Heere dat ons altijd bij u kan skuil. Seën ons asseblief, Heere, waar ons gaan kijken naar profetieën wat een groot impact gehad het in die verlede en ook vandaag nog het. Ons wil vra, Heere, dat u asseblief deur die Gees met ons elkeen sal spreek en lei ons in die volle waarheid. Ons vra het in Jesus naam. Amen. So ons het die boodskapie uitgestuur vroeger en ons wil graag sien wat doen julle vandag. So stuur een fotokie in vir die nommer wat uitgegaan het. En dan wil ek ook vraag, as u enige vraag het, en ek wil net gaan my nommer weer hier nader trek, so miskien so 15 minute voor ons afsluit, dan kan julle kan selfs nou al die vraag deurstuur na 072-386-7630. So dis my nommer, en as julle enige vraag of kommentaar het oor die les, kan u dit gerus stuur en ek sal dit probeer hanteer. En ons gaan kyk hoeveel ons kan dek in hierdie tyd. Daar is 11 uur, kom ons noem met 'n boodskap. Het gaan meer in die vorm van een seminar wees oor eindtyd gebeure. Ek denk baie mense het baie vrae op hierdie stadium, so ons wil graag dit aanspreek, en ons gaan elke week sal ons op hierdie seminar bou. Dit gaan vooral oor die sluit van die genade deur. So ek vertrou dat ons elkeen nader en nouer aan die Here sal lewe. So dankie, ek sien Maaike, Step en ek, hulle het 'n boodskap hier gelos. Ja, julle is welkom om te reageer op hierdie stream. En ja, kom ons vat nou ons Bybels. Ons gaan begin deur Daniël hoofstuk 12 saam te lees. Daniël hoofstuk 12. En ek wil baie welkom sê aan almal. Ek weet nie waar is julle almal nie, maar ek seker daar is mense in Bloemfontein en in die Suid-Vrystaat. Dit sal lekker wees om te hoor van waar julle almal kyk. So ja, dan voel ons hier soos een groot familie. Ek sit hier in my studeerkamer hier in Langenhoven Park in Bloemfontein en het is 'n wonderlike voorreg om hierdie tegnologie beskikbaar te hê. So kom ons kyk na Daniël hoofstuk 12. En as jy ook gebedsversoeke het, kan jy dit ook instuur. Ons sal graag vir hierdie persone of vir u wil bid. Ja, hierdie drie weke is 'n spesiale tyd saam met die Here. Daniël hoofstuk 12, ons lees vanaf vers 1. En in die tyd sal Michael, die groot vors, wat oor die kinders van jou volk staan, optree. En het sal 'n tyd van benauwdheid wees, soos daar nie gewees het, van dat een volk bestaan het, tot op die tyd nie. Maar in die tyd sal jou volk gered word, elkeen wat in die boek opgeskrywe staan. En baie van die wat in die stof van die aarde slaap, sal ontwaak, sommige tot die ewige lewe, en sommige tot groot smaadheid, vir ewig afgryslik. En die verstandiges sal glinster, soos die glans van die uitspansel, en die wat baie tot regverdigheid lei, soos die sterre vir ewig en altoos.
En jij, Daniel, hou die woorden geheim en verseel die boek tot die tijd van die einde toe. Baie sal dit deursoek en die kennis sal vermeerder. En ek, Daniel, het gesien en kyk, daar het twee ander gestaan. Die een diskant op die wal van die rivier en die ander oorkant op die wal van die rivier. En een het aan die man met linne bekleed wat bo oor die water van die rivier was gesê, hoe lank sal die einde van die wonderbaarlike dinge uitbly? Toe hoor ek die man met linne bekleed wat bo oor die water van die rivier was, en hy het sy regterhand en sy linkerhand na die hemel opgehef en gesweer by die ewig lewende. 'N tyd, tye en 'n halwe tyd. En as hulle mag en as hulle die mag van die heilige volk geheel verstrooi het, sal al hierdie dinge vervul word. En ek het dit gehoor, maar nie verstaan nie. Daarom het ek gesê, my Heer, wat is die uiteinde van hierdie dinge? En hy het gesê, gaan heen, Daniel, want die woorde bly verborge en verseël tot die tyd van die einde toe. Baie sal gereinig en gesuiwer en gelouter word, maar die goddelose sal goddeloos handel, en geen een van die goddelose mense sal verstaan nie, maar die verstandiges sal verstaan. En van die tyd af dat die voortdurende offer afgeskaf en die ontsettende gruwel opgerig word, sal 1290 dae verloop. Welgelukzalig is hy wat bly verwag en 1335 dae bereik. En jy gaan heen na die einde, en jy sal rus en weer opstaan tot jou bestemming aan die einde van die dag. So hier is 'n pragtige hoofstuk. Dis die laaste hoofstuk van Daniel en vandag is ook ons laaste lesstudie oor die boek Daniel. Ons het wonderlike lesse gehad hierdie afgelope kwartaal en ek wil so 'n bietjie agtergrond gee as 'n oorsig en 'n fondasie. Ek wil graag hierdie les ook gebruik dat ons kan oorgaan in die seminar, so hierdie gaan vir ons agtergrond gee. So ek wil spesifiek kyk na die tydprofesie in die boek Daniel. En dan kan ons dalk 'n bietjie meer spesifiek kyk na ander dinge wat uitstaan in hierdie week se les. Maar ek gaan net gou-gou my witbord probeer nader trek en dan gaan ons begin. Goed, so ek hoop dit is duidelik vir jy elkeen. Goed. So ek wil hê dat ons bietjie moet kyk na tydperke en datums. So ons gaan begin met Daniel hoofstuk 7. Ons kyk na Daniel hoofstuk 7 en is Daniel 7 vers 25. 'N tyd en tye en die helfte van 'n tyd. Ek hoop dis leesbaar. Tyd, tye in die helfte van 'n tyd. So ek gaan die vers hierdie kant skryf. Daniel 7 vers 25. En dan kry ons dieselfde tydperk in Daniel 12 vers 7.
In diezelfde tijdperk is in Openbaring 12 vers 14. So hier is een baie belangrike tijdperk, tijd, tye en die helft van tijd. So hoe ons het verstaan, een tijd is een jaar, dan tye sal twee wees en die helft is natuurlijk die helft van een jaar. So in die Hebreeuwse rekening van een jaar, dit is 360 dae. So ons het 360 plus 27 plus 180. En hoeveel is dit? 1260 dae. En as het nodig is, kan ons kyk na die interpretatie van een dag wat een jaar is. So een profetiese dag is gelijk aan een letterlijke jaar. Een profetiese dag is gelijk aan een letterlijke jaar. So een tyd, tye en een halve tyd is 1260 jaar. So in Openbaring 11 vers 3, Openbaring 11 vers 3 en Openbaring 12 vers 6, lees ons van die 1260 dae. En dan in Openbaring 11 vers 2, so kom ek skryf vir die soveel, so daar het ons 1260 dae, en dan het ons ook 42 maande. So dit is Openbaring 11 vers 2, as ook Openbaring 13 vers 5. So as ons vat, so een maand in die Hebreeuwse rekening het 30 dae. So 42 maal 30 is ook 1260. So dis precies dieselfde tydperk. Ons het tyd, tye en 'n halve tyd. Ons het 1260 dae en ons het 42 maande. En dalk moet ek net daai tyd, tye en 'n halve tyd. So daar is sy verse, en dan die 1260 dae, daar is sy verse, en dan die 42 maande, daar is sy verse. So ek hoop is duidelik vir ons, hier is een tydperk wat oor en oor voorkom in Daniël, as ook in Openbaring, so dit is een baie belangrike tydperk hierdie. Ek gaan vir eers hierdie gauw afhaal. So ons gaan nou terug na Daniël 7. Ons het daar gesien Daniël 7:25, nou gaan ons na Daniël 8 vers 14, en hy het vir my gesê, 2300 aande en môre, so dit is ook een tydprofesie, een baie belangrike een, 2300 aande
en Morris. Ons gaan nou daarna kyk en dan Daniel 9 vers 24 sê 70 sewe talle. Vers 25 praat van 7 sewe talle. 62 sewe talle. 26 praat ook van 62 sewe talle. En dan 27 sê 1 week lank as ook die helfte van die week. So daar is 'n pragtige messiaanse profesie. En dan Daniel 12, sien ons Daniel 12 vers 7, 'n tyd, tye en 'n halwe tyd. Daniel 12 vers 11, 1290 dae. En dan Daniel 12 vers 12, 1335 dae. So, dis omtrent 'n mond vol. Maar ons gaan nou so probeer om dit nou mooi uit te pak. En dis pragtig om te sien hoe hierdie profesie wat so lank voor die tyd geskryf is, perfek uitgewerk het. So ek gaan begin met datums, dan kyk ons hoe gaan ons hulle inpas. So die eerste datum wat ons het is 457. Voor Christus. En dan het ons 408. Voor Christus. En dan het ons 27 na Christus. 31 na Christus. 34 na Christus. En dan ons die jaar 508 en 538 en dan het ons 1798, dis sommer nie so lang terug nie. En dan ons die jaar 1843 en 1844. Ok. So kom ons kyk gou na hierdie datums. As ons vat die profesie in Daniel hoofstuk 9, die 70 sewetalle, nou weer eens 70 sewetalle, dis 70 weke, is gelyk aan 490 dae. Dis profetiese dae wat uiteindelik jaar is, letterlike jaar. Ok, so ons vat hom, hy is van 457, gaan hy al die pad na 34 na Christus. Dis 490 jaar. So hierdie gedeelte is nou opgesny. Daar's 7 sewe talle. So dis 49 en dan is daar 1 week. En die 62. So 62 sewe talle en dan het ons 1 sewe tal, dis 1 week. So ons het die jaar 457, dit was die dekreet van Artasasta en dan het ons 49 jaar vir die herbouing van Jerusalem. So dis tot daar. En dan het ons tot hierso het ons 434 en dan het ons hierso 7.
So hierdie twee saam gee vir ons 483. En dan natuurlik het ons die 7 wat dan bykom om het 490 te maak. En dan hier is die helfte, so ons vat aan 3,5 en 3,5. As hierdie vir u te vinnig gaan, ek weet het gaan nou baie vinnig en ek sien hierdie ding skyn ook 'n bietjie. Wat dis bietjie beter. Dan kan ons altyd vir u een mooi dokument stuur wat al die datums mooi verduidelik. So laat my net weet as u dit nodig het. So wat het nou hier gebeur? So hierso het ons 457 is die dekreet van Artasasta wat uitgaan en altesaam 490 jaar gaan na 34 na Christus toe. Wanneer het mens het opsny, 77 talle is 49, dit is die herbouing van Jerusalem, dan het ons 434 tot op die gesalfde fors, dis waar Jesus gedoop is. Die doop van Jesus is 'n pragtige bewys dat hy die Messias is. 31 na Christus, so is die middel van hy week, dis waar Jesus gesterf het aan die kruis, en dan het ons 34 na Christus, is die steniging van Stefanus. En dit is waar die evangelie toe na die heidene toe gaan. Okay, nou moet ons kyk na hierdie ander datums. Ons vat hom nou hier van 508. Tot 1798. Dit is daai tydperk van 1260 jaar, of dit is tye en 'n halwe tyd. Of is die 42 maande. So dit is 'n tydperk van 1260 jaar. Ek het nou fout gemaak, jammer. Dis hierso. Dis 538 tot by 1798. So wat is hierdie tydperk? Dit was die tydperk van pauslike oorheersing. So 538, onthou die paus is een geestelike leier, maar hy het toe staatsmag gekry, soos 'n keiser. En wanneer kerk en staat by mekaar kom, dan kry jy vervolging. So 1260 jaar, van die jaar 538, tot 1798. Wat het hier gebeur? Dit was toe Napoleonse generaal Berthier Rome ingegaan het en hy het die paus gevange geneem en daai paus is in die tronk dood. So julle kan net dink hoe erg dit moet wees as iemand nou moet gaan, dink net in vandag se dae en hulle vang die paus en sit hom in die tronk en hy gaan dood in die tronk. Dis groot. Dit is die dodelike wond wat toegedien is. Maar die Bybel sê ook daai wond sal genees en ons kan dit sien in vandag se lewe daai wond wel genees het. Nou iets anders wat ons moet bysit is die 2300 aandes en môres. En dis die langste tyd profesie in die Bybel. aande en môres. So dit is
2300 letterlijke jaar. We beginnen in het jaar 457 voor Christus. En dit gaan tot bij 1844. Nou goed, ik denk die meeste van ons is redelijk bekend met die tijd profetie. Zoals ik net al gezegd, als u dit nou voor de eerste keer ziet, ik hoor meer Bijbelstudie daaroor, Bijbelse bewijzen, hoe komen mensen bij dit uit? Sal ons met graagte vir u daai inligting deurstuur. Nou kom, kyk ons bietjie na Daniël hoofstuk 12. So Daniël 12 vers 7 sal ons sien, dit praat van 'n tyd, tye en 'n halwe tyd. Nou watter een is daai? Dis hierdie ene. Tyd, tye en 'n halwe tyd. So Daniël praat hierso van hierdie tydperk 538 tot by 1798. Nou, dis eintlik ongelooflik om te dink dat Daniël het die toekoms so ver gesien. Onthou, hy was in die 6de eeuw voor Christus. So, hy het dit, weet, basis 2500 jaar vooruit gesien. Dis ongelooflik dat die Here dit vir hom so gewys het. En selfs vir Johannes, wat die toekoms ook omtrent met amper 2000 jaar voor die tyd gesien het. Nou kyk ons na Daniël 12 vers 11 en 12. En van die tyd af dat die voortdurende offer afgeskaf en die ontsettende gruwel opgerig word, sal 1290 dae verloop. So 1290 dae. As ons kyk na 508 tot 1798. 1290 dae. Nou hoekom is dit belangrik? Kom ons kyk 'n bietjie na die lesboekie. Ek wil net sien waar is ons, is donderdagse gedeelte. Goed, kom ons kyk bietjie na donderdag se laaste paragraaf. Dit sê die twee ander tydperke is die 1290 en die 1335 dae tydperke. En beantwoord die vraag, wat sal die einde van al die dinge wees? Een vraag wat Daniël self aan die man in die linne klere stel. Wat meer is, beide tydperke begin met die afskaf van die gereelde offer en die oprig van die gruwelike ding wat verwoesting aanrig. Uit die les oor Daniël 8 het ons gesien dat die daaglikse of voortdurende offer op Christus se volgehoue bemiddeling dui en met 'n vervalste vorm van aanbidding vervang word. Die profetiese tydperk begin dus in 508 na Christus, toe Clovis, die koning van die Franke, hom tot die katolieke geloof bekeer het. So hierdie is die jaar 508. Toe Clovis, die koning van die Franke, hom bekeer het tot die katolieke geloof. Nou ek weet nie of dit regtig bekeer is nie, maar ek dink ons verstaan die betekenis van die woord. Hy het van geloof verander, maar ongelukkig in die verkeerde rigting. So, dit was iets wat die pad reggemaak het vir daai pauslike oorheersing vanaf 538. Hierdie belangrike gebeurtenis het die weg vir die samensmelting van kerk en staat gebaan. 'N praktyk wat reg deur die middeleeue gevolg is. Die 1290 dae het dus in 1798 geëindig toe die paus op gesag van die Franse keizer Napoleon gearresteer is. So dis 'n lang tyd as ons nou dink van
van hierso, toe Clovis bekeer het, is 1290 jaar. En het is interessant dat Clovis was Franse keizer en Napoleon was ook een Franse keizer. En hierdie het een katholiek geword en hierdie een gaan en hy neem die paus gevangen. Nou goed, so daar het ons 1290 dae volgens Daniel, maar ons weet dat een dag in profesie is een letterlijke jaar. En dan die 1335 dae. Dit is die laatste profetiese tydperk wat in Daniel genoem word. Dit eindig in 1843. So as ons omvat van 508 tot by 1843 is die 1335 dae of jaar. Dit is natuurlijk die tyd van die Milleriete beweging en die hernieuwde bestudering van Bybelprofesie. Een tydperk waarin gelowiges met groot hoop na die wederkomst van Christus uitgesien het. So wat baie belangrik is hier, is dat in hierdie tydperk, hierdie donker middeleeuwe van 538 tot by 1798, daar was een groot afvalligheid wat gekom het, die Bybel is weggeneem by mense, en die hervorming het toe hier plaasgevind, bykie vir bykie, en in 1798 begin die tyd van die einde. Nou, wat is die verskil tussen die einde van tyd en die tyd van die einde? Die tyd van die einde begin in 1798. Die einde van tyd, dit weet ons nou nie. Ons weet nie wanneer Jesus gaan kom op die wolke van die hemel, maar dit sal die einde van tyd wees. Maar die tyd van die einde is 1798, en hier in die vroeg 1800s was daar verskeie mense, as ons kyk na woensdagse gedeelte. So kom ons kyk by die laaste paragraaf, het sê die wending het met die protestantse hervorming gekom, waarna al hoe meer christene die boek begin studeer het. Wat een boek is dit? Dit is die boek Daniel. Onthou, die boek sou verseël wees tot die tyd van die einde toe. En dan word het oopgemaak, die mense begin bestudeer, en dit is na hierdie tyd, na 1798. In Openbaring hoofstuk 10, ons kan vinnig daarna kyk, is daar 'n profesie wat vir ons sê wat gaan gebeur met die bestudering van die boek Daniel. So ons kyk Openbaring hoofstuk 10 vanaf vers 1. Dit sê, en ek het 'n ander sterk engel uit die hemel sien neerdaal, bekleed met 'n wolk en 'n reënboog was oor sy hoof en sy aangesig was soos die son en sy voete soos pilare van vuur. En in sy hand het hy 'n geopende boekie gehad en hy het sy regte voet op die see gesit en sy linker voet op die land. En hy het met 'n groot stem uitgeroep soos 'n leeu wat brul, en toe hy uitgeroep het, het die sewe donderslae hulle stemme laat hoor. En toe die sewe donderslae hulle stemme laat hoor het, wou ek skrywe, maar ek het 'n stem uit die hemel vir my hoor sê, verseël wat die sewe donderslae gespreek het, en skryf het nie op nie. En die engel wat ek op die see en op die land sien staan het, het in sy hand, het sy hand na die hemel opgehef, en hy het gesweer by hom wat tot in alle ewigheid lewe, wat die hemel geskaap het en wat daarin is, en die aarde en wat daarin is, en die see en wat daarin is, dat daar geen tyd meer sal wees nie. So wat baie belangrik is, is dat na die eed van daai boekie, gaan daar geen meer profetiese tyd wees nie. Nou hierdie is van kardinale belang. Ons het gekyk na al die profetie nou in Daniel Openbaring. 1844 is die laaste profetiese tydperk wat eindig. Daar is geen verdere profetiese tyd daarna nie.
In Openbaring 20 kom die benaming die 1000 jaar 6 keer voor. Openbaring 20. Maar dis 'n tydperk wat begin met die eerste opstanding en het eindig met die tweede opstanding. Dis iets wat voor ons lê. En daar is nie 'n datum daaraan gekoppel nie. So 1844, die einde van die 2300 aandes en môres, is die laaste datum in profetiese tyd. Maar in die dae van die stem van die sewende engel, wanneer hy met die basuin sal blaas, dan is die verborgenheid van God volbring, soos hy die blye tyding verkondig het aan sy diensknegte en profete. En die stem wat ek uit die hemel gehoor het, het weer tot my gespreek en gesê, ga neem die geopende boekie in die hand van die engel wat op die see en op die land staan. So daai boekie is die boek Daniël. Ons het nou die voorreg gehad om die boek Daniël te kon bestudeer vir die hele kwartaal in ons lesstudies. En ek het na die engel gegaan en hom gesê, gee my die boekie. Toe sê hy vir my, neem en eet dit op. En dit sal jou maag bitter maak, maar in jou mond sal dit soet wees, soos honing. Toe neem ek die boekie uit die hand van die engel en eet dit op. En in my mond was dit soet soos honing. Maar toe ek dit geëet het, het my maag bitter geword. Vers 11, en hy het vir my gesê, jy moet weer profeteer oor baie volke en nasies en tale en konings. So wat belangrik is hier, is dat toe hulle die boek Daniël bestudeer, na hierdie tydperk van 1260 jaar, toe die boekie nou oopgemaak is, toe was het baie soet in die mond, want hulle het gedink dat Jesus gaan kom. In die jaar, aanvankelijk het hulle gedink 1843, en toe skuif hulle het oor na 1844, want hulle het besef dat wanneer jy die jaar 0 voorbij gaan, moet jy 'n ekstra jaar bytel, as jy van voor Christus na Christus gaan. So kom ons lees hierso. Op woensdagse gedeelte, die wending het met die protestantse hervorming gekom, waarna al hoe meer Christen in die boek begin studeer het. Het was echter eers met die aanvangs van die eindtyd, dat die boek oopgegaan het, en dat die betekenisse daarin op 'n meer volledige wyse ontsluit is. Ellen G. White sê dit paslik uiteen. Het was eers sedert 1798, dat die boek Daniël ontseel is. Toe het die kennis van profesie toegeneem, en het talle die gewigtige boodskap verkondig dat die oordeel op hande is. Een nieuwe belangstelling in die profesie van Daniël Openbaring het aan die einde van die 18de en die begin van die 19de eeuw op die wêreldtoneel verskyn. En op verliggende plekke, die bestudering van daardie profesie het byna alom tot 'n bepaalde oortuiging gelei dat die wederkoms van Christus op hande is. Hulle het gedink dat die reiniging van die heiligdom verwys het na die aarde, maar hulle het nie besef dat daar 'n hemelse heiligdom is, soos wat Moses een in die woestyn gebou het. Dit was 'n voorbeeld van dit wat in die hemel is. Vele Bybelvertolkers in Engeland, insluitende Joseph Wolfe in die Midde-Ooste, Manuel Lacunza in Suid-Amerika en William Miller in die VSA, as ook 'n magdom ander profesiestudente, het op grond van hul bestudering van Daniël verklaar dat die wederkoms op hande is. Vandag het daardie oortuiging die dryfveer vir 'n wêreldwye beweging geword. So dit kom uit die Bybelkommentaar uit. So kom ons kyk weer na Openbaring 10 vers 9 en 10 praat van die eet van die boekie. So daar was 'n bitter teleurstelling. Wat was die teleurstelling? Jesus het nie gekom op 22 Oktober 1844. Nou julle sal onthou dat in die tyd van Jesus die mense het gedink dat hy 'n koninklike Messias gaan wees.
en nie 'n leidende Messias nie. Hulle het 'n koninklike Messias verwag wat die juk van die Romeine gaan breek. En toe Jesus aan die kruis sterf, was dit 'n groot, groot teleurstelling. 'N paar dae tevore het hulle gesê, hier kom die koning, en hulle die Hosanna's gesing, en jy weet, hulle klere voor die donkie gegooi. Hulle was so opgewonde, hulle het gedink, nou Jesus gaan nou oorneem en die Romeinse juk breek. En toe gaan hy, en hy sterf aan 'n Romeinse kruis. So baie, die meeste, het hom verlaat. En net 'n groep het oorgebly. So, soos wat die vroeë kerk 'n groot verwagting gehad het, en toe sa het 'n teleurstelling, kom laat ek het so stel, daar is 'n groep mense wat 'n groot verwagting gehad het. Toe staat die teleurstelling. En toe word die vroeë kerk gebore uit die teleurstelling. En net so aan die einde van tyd het ons 'n groep mense wat 'n groot verwagting het. Daar is 'n groot teleurstelling en dan word God se eindtydkerk gebore. En hierdie vers 11 praat juis van daai eindtydkerk wat 'n beweging is. En hy het vir my gesê, jy moet weer profeteer oor baie volke en nasies en tale en konings. So as ons kyk na Openbaring hoofstuk 14, dit is die drie engele boodskap. Dit begin vanaf vers 6 en het gaan deur tot by vers 13. Goed, so hier het 'n paar vrae ingekom. Ek loer net gou-gou 'n bietjie hierso. So ek dink wat ons sal doen, ek sal dalk op 'n ander stadium binne hierdie 3 weke sal ek 'n paar van die onderwerpe neem. Ek dink van hulle, een van hulle is Michael. Ons moet bietjie kyk na die Bybelse bewyse vir wie Michael is. Nou, ek is van die oortuiging dat Michael 'n ander naam vir Jesus is, maar ons wil dit graag bewys uit die Bybel uit. So dit kan ons doen. En dan kan ons 'n bietjie kyk na Daniël 12 raak aan iets baie interessants. En ons verwys daarna as die spesiale opstanding. So, ons weet daar is die eerste opstanding van die regverdiges en dis die opstanding van die lewe. En dan na die 1000 jaar is daar die opstanding van die onregverdiges. Dit is die opstanding van die verdoemenis. En dan wil ons ook graag bietjie meer kyk na die 1290 dae en ons kan ook 'n bietjie kyk na die 1335 dae. So daai is tydperke wat soms verwarring kan bring. Ons het vandag 'n oorsig gedoen en ek hoop dit help, maar ons kan 'n bietjie meer in diepte studie doen oor daai tydperke. Goed. Ek sien ons tyd is nou 9:45. Ons gaan nou begin afsluit met ons les. Kom ons kyk 'n bietjie na een paar van die vrae. So die vraag op Sondag, die laaste een, dink 'n bietjie daaroor na. Wat beteken die wete dat Michael vir ons instaan en veral op hierdie tydstip van die groot kosmiese geveg? Watter hoop behoort dit aan jou as sondaar te gee? Nou wat interessant is
die hoofstukke van Daniël sal begin met 'n koning se naam. Naam van 'n heidense koning en wat 'n jaar dit was. Al die pad tot by 11. En dan Daniël 12 is anderster. Ekskuus tog. Dit sê en in die tyd sal Michael die groot vors wat oor die kinders van jou volk staan optree en dit sal 'n tyd van benoudheid wees soos daar nie gewees het vandat 'n volk bestaan het tot op die tyd nie. Maar in die tyd sal jou volk gered word, elkeen wat in die boek opgeskrywe staan. So Daniël 12, die laaste hoofstuk, begin eintlik met die koninklike vors. Dis die groot vors, dis ons koning, Michael, wat opstaan. So al die ander heidense konings wil ek amper sê hulle beurt gehad. Maar op die ou einde is dit Jesus wat oorwin. En dis wonderlik. So ten spyte van al hierdie verdrukking en onderdrukking van God se volk, uiteindelik staan Jesus op en hy is die oorwinnaar. So ons gaan 'n bietjie nou kyk in die diens of seminar wat volg, gaan ons bietjie kyk na die sluit van die genade deur. So Jesus, waarmee is hy besig op die oomblik? So as ons kyk na sy dood en opstanding in 31 na Christus, het hy opgevaar na die hemel en hy het daar as priester of hoëpriester begin intree in die heilige. Hy het daar sy diens gedoen in die heilige deel van die hemelse heiligdom. En dan in 1844 betree hy die allerheiligste. En daar begin 'n werk van oordeel. Ons noem dit die ondersoekende oordeel. So ons gaan 'n bietjie net nou daarna kyk. En wanneer dit verby is, daardie middelaarskap, so dit is beide. Hy is ons middelaar en hy is ons regter. En dan staan hy op. Nou, as ons kyk in die les, daar is twee aspekte. Ons kyk bietjie na Sondag, dit sê, dit is belangrik om op die tydsberekening van Michael se ingryping te let. Volgens Daniël 12:1 gebeur dit in die tyd. En dui op die tydperk wat in die voorafgaande hoofstuk Daniël 11:40-45 genoem word. Dit strek vanaf die val van die pausdom in 1798 tot by die volëinding van die wêreld en die opstandingsmôre. So dit is die tyd van die einde. Dit begin met 1798 tot wanneer Jesus kom op die wolke van die hemel. Maar wat ons moet onthou is dat voordat hy kom op die wolke van die hemel, gaan die oordeel in die hemel volëindig word en dan gaan die sewe laaste plaag val. En dit is daai tyd van benoudheid, soos daar nie gewees het vandat 'n volk bestaan het tot op die tyd nie. Nou, daar is redelik verwarring op die oomblik oor dit wat nou in die wêreld gebeur met die virus en jy weet, dit is 'n tipe van 'n benoudheid, maar dit is glad nie die tyd van benoudheid wat hier in Daniël 12 opgeskryf staan nie. En dan die tweede deel dui die werkwoord staan op 'n oordeelscenario. So die eerste een as 'n militêre konnotasie, hy staan op om nou te kom wraak neem. Hy trek sy kleed uit van middelaarskap en hy trek sy koninklike kleed aan. In Engels sal ons sê the robes of vengeance. En dan is daar ook waar hy opstaan as jou regsverteenwoordiger. So dis wonderlik. Jy weet, hy staan op om jou te kom red. En 'n aspek daarvan is hy staan op as jou regsverteenwoordiger en ons saak is veilig by hom.
Want op daai stadium is die name dan vas in die boek van die lewe. En ons moet daarvoor bid. So dalk moet ons vinnig daarna kyk voordat ons nou klaar maak. Hoe kry een mens jou naam in die boek van die lewe? Wel, om Jesus te aanvaar as jou persoonlike saligmaker. Dis 'n besluit wat jy maak, en wanneer jy jou lewe oorgee aan hom, dan is jou naam in die boek van die lewe. Maar ons gaan sien in ons seminar oor die volgende 3 weke of so, hoe werk daai oordeel, en daar's verskillende boeke, daar's die boek van die lewe, daar's 'n boek van herinnering, en dan sal boeke van rekord ook. So ons gaan 'n bietjie daarna kyk. En maar wat belangrik is dat Jesus gaan almal red wat in die boek opgeskrywe staan. En dan vers 2, en baie van die wat in die stof van die aarde slaap sal ontwaak, sommige tot die ewige lewe en sommige tot groot smaadheid vir ewig afgryslik. So dis my oortuiging dat vers 2 praat van 'n spesiale opstanding wat die algemene opstanding voorafgaan. So ons kan 'n bietjie daaroor ook gesels. Hopelik gouer as later. Ek weet nie of ons dalk vanmiddag 'n sessie moet insit nie. Dalk moet ons dit doen. Miskien hier by Sabbatsluiting se kant. Miskien kan ons 'n bietjie daaroor praat oor die spesiale opstanding. En so kom ons vat dit so stap vir stap. Waarom is die geregtigheid van Christus, is op maandag se laaste vraag, waarom is die geregtigheid van Christus wat ons toegereken word en daardie geregtigheid alleen ons enigste hoop om in die boek opgeskrywe te wees? Hou jou antwoord gereed vir die klasbespreking. So, Christus is ons alles. Daar is niks wat ons kan bring nie. Daar is niks wat ons kan byvoeg nie. Hy is ons alles. En my gebed is dat ons elke een sal seker maak dat ons vir Jesus bely as ons saligmaker, as ons verlosser, en dat ons elke dag saam met hom sal wandel. Want wanneer jy jou lewe oorgee aan Jesus, dit is regverdigmaking, dan bedek hy jou met sy kleed van geregtigheid. En soos wat ons die pad saam met hom stap, begin ons meer en meer soos hy te word. Dit noem 'n mens heiligmaking. So dat is regverdigmaking, heiligmaking. En dan wanneer Jesus kom op die wolke en ons word verander, dit is verheerliking. Regverdigmaking, heiligmaking, verheerliking. In Engels is it justification, sanctification, glorification. Dit is eintlik so eenvoudig. Ons moet vir Jesus aanvaar en bly by hom. Begin hom te volg en bly hom volg al die dae van jou lewe. En dan sal ons saam met Daniel en Johannes en soveel ander deel wees van daai skare wat op die see van glas sal staan. Ek wil hê dat ons moet afsluit met die paar gedagtes hier op Vrydagse gedeelte. Dit sê hierso, Bybelprofesie toon 'n reeks op eenvolgende gebeure wat uiteindelik tot die hemelse oordeel lei. 'N mens sien dit veral in die boek Daniël. Tog is Daniël aangesê om daardie deel van sy profesie wat op die eindtyd betrekking het, eers te verseël tot die tyd van die einde toe. Die pylvak van die wêreldgeskiedenis moes eers aanbreek voordat die nuus oor die oordeel verkondig kon word. So dis baie belangrik dat die eerste, tweede en die derde Engelse boodskap eers na 1798 moes uitgaan. 'N finale tydperk wat eers deur die vervulling van al hierdie grondslagprofesieë voorafgegaan moes word. Met die aanbreek van die eindtyd sal baie dis hierdie profesie in Daniël deursoek en die kennis sal vermeerder. So ek dink dis 'n beter vertaling
van running to and fro in die King James, is waar die boek Daniel eerder gedeursoek sal word. Daar is baie vordering in die wetenskap en reis om die aarde, maar dit, ek dink dit verwys eerder na die deursoek van die profesie. En dan die laaste stukkie sê, by die apostel Paulus ontvang die destydse gelowiges egter 'n belangrike waarskuwing. Moenie die wederkoms van Christus nou te wagte wees nie. Die dag van die Here sal nie aanbreek voor die laaste afvalligheid gekom het en die wettelose mens wat vir die verderf bestem is sy verskyning gemaak het nie. Dis 2 Tessalonsense 2 vers 3. So dis baie interessant dat Paulus al eintlik gesê dat daar moet eers iets gebeur voordat die wederkoms gaan gebeur. Eers moes die afvalligheid en die lang bewind van die wetlose mens kom en daarna kon ons die wederkoms van Jesus te wagte wees. Die wetlose mens wat ook die verborgenheid van die ongeregtigheid, die seun van die verderf en die ongeregtige genoem word, dui op die pausdom, wat volgens Bybelprofesie haar heerskappy vir 1260 jaar sou handhaaf. Nou, baie van die hervormers het die klein horinkie geïdentificeer as die pausdom, of die wettelose mens, die seun van die verderf, die ongeregtige. Hierdie tydperk het egter in 1798 tot die einde gekom. Die wederkoms van Christus kon dus nie voor hierdie dinge plaasvind nie. Paulus se waarskuwing oor wanneer gelowiges die wederkoms min of meer te wagte kon wees, dek die hele Christelike bestel tot by 1798. Dit is eers na hierdie jaartal wat die boodskap verkondig kon en kan word, naamlik dat die wederkoms van Jesus op hande is. So dit is nou, vriende, Jesus se koms is voor die deur. En ek glo dat die dinge wat ons nou in hierdie wêreld sien gebeur, is 'n oploop tot die finale gebeure volgens Bybelprofesie. Ek glo die wette wat nou in plek gestel word, sal heel waarskynlik as 'n katalis dien vir dit wat voorlê. So, vriende, in hierdie tyd, kom ons neem meer tyd vir gebed, meer tyd vir Bybelstudie. Ek weet, ons het seker baie dinge om reg te maak by die huis, en daar is allerhande goed wat ons wil afhandel, maar kom ons probeer om meer tyd in die woord te spandeer. Want ons weet nie wat vir ons voorlê nie, maar wat ons wel weet, is dat Jesus daar is vir ons, en hy gaan vir ons opstaan, en ons hoef niks te vrees nie. As ons by hom skuil, is ons veilig, en ons sal gereed wees vir sy koms. So ons wat stof is, sal binnekort, wanneer Jesus kom, glinster soos die sterre vir ewig en altyd. Mag die Here u seën. Kom ons bid. Die Heer, baie dankie vir hierdie tyd wat ons kon dieper grou en onsself herinner aan die profesie. Die dinge wat al reeds gebeur het, dis agter ons. En Here, help ons om te besef dat binnekort sommer gou gaan Jesus op die wolke van die hemel verskyn. Here, mag ons almal gereed wees vir daai blye dag. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie, vriende. Ons sien mekaar dan, die Here wil, 11 uur. Ek sal nou die link vir u stuur, hoor. Tot ziens.